uit my vernedering, lyding en nag. Jesus, ek kom. Jesus, ek kom. Tot u verlossing, luister en prag. Jesus, ek kom na u. Uit al my siekte, u kan genees. Uit my gebrek, hoe ryk sal ek wees. Uit al my sonde, kom ek na u. Jesus, ek kom na u. Heilige Vader, in die woorde van lied 185, nader ons tot u in hierdie oggend as 'n gemeente. Om te kom vra, Here, dat u Gees ons sal lei in hierdie boodskap en vir ons sal wys hoe ons moet optree en wat ons moet doen in hierdie uitdagende tye. Hoe moet ons maak om mekaar te ondersteun? Wat moet die kerk doen om sy rol ten volle te vertolk? Wees nou in ons midde, seën ons waar ons hier by mekaar is en beskerm ons terwyl ons rondom u woord vergader, is my gebed in Jesus naam. Amen. Die titel van my aanbieding vanoggend: Corona, Herpes, Adeno en Avera. Die skriftuur wat aanleiding gee tot hierdie gedagtes en hierdie titel vind ons in Markus 2 vers 17 en jy kan gerus daarin blaai, want dit is waar ons gaan vertoef. Meeste van die tyd gaan ons uit Markus 2 uitlees en ek kan vir u sê die verhaal wat ons gaan lees vind ons ook in Matteus 9 en Lukas 5, maar die verhaal in Markus 2 is net meer volledig, gee net vir ons meer detail en dit is eintlik waarna ons wil kyk. Markus 2 vers 17 lees as volg: En toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle: Die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Ek wil dit graag vir u in die Engels ook lees, dis albei die Afrikaans en Engels uit die ou vertalings. Ek lees vir u, want die woordspeling is 'n klein bietjie anders in die Engels en dit help mense om bietjie beter te verstaan. When Jesus heard it, he said unto them, They that are whole have no need of the physician, but they that are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repentance. My titel, Corona, Herpes, Adeno en Avera, dink ek sal u weet waaroor dit gaan. Vooral as u die eerste woord sien van Corona, dan is ek seker dat u nie dink dit is die vier musketiers se name of die vier stoute sissies se name nie. Ek dink u is redelik seker dat ons gaan praat oor virusse. Hierdie is verskillende virusse. Nou kom ons gaan kyk na die definisie van 'n virus. Net ter inleiding, 'n baie basiese definisie. En dit sê as volg: viruses hijack normal living cells in your body. They use these cells to replicate and multiply, eventually destroying the host cell. This is what makes you sick. Unlike bacterial infections that respond to antibiotics, viral infections are not so easy to treat. Many, like colds, run their course and your body heals on its own. But others, like HIV, do not. Om die eerste saaitjie te plant, waarby ons gaan uitkom by ons geestelike goue draaitjie wat ons wil volg, is dit vir my belangrik om in hierdie definisie van virusse te kyk na die woord hijack. Virusse, soos wat ons nou kan sien, is baie moeiliker om te hanteer as bakterieë. Hulle is kleiner meeste van die tyd, en hulle het verskillende mutasies wat dit moeilik maak, maar kyk wat gebeur hier. 'N virus hijack die gewone of die gesonde sel en dan vernietig hy hom om sy eie voortbestaan te verseker. Ek dink die woord hijack is baie bekend vir ons in Suid-Afrika, ongelukkig. En ek wil uitkom by die groot hijacker van alle tye, die Satan. Dis waar wy ons gaan uitkom. Hy het hierdie planeet gehijack, gekaap. En nou maak hy of dit sy planeet is. En deur sy vernietigingswerk, waarin hy vreugde vind, saai hy absoluut verwoesting.
Ek het 'n paar skematiese voorstellings vir u van verskillende virusse. Kyk na die eerste een links bo, die blou een, is die influenza virus. En dit is die gewone griepvirus wat u ken. In die middel bo, die coronavirus, die een met die geel kroontjies, dit is waar die woord corona vandaan kom. U weet genoeg van corona, ons gaan nie baie daaroor praat nie. Crown of corona, dis waar dit vandaan kom. Hy het hierdie geel tentakeltjies wat lyk soos kroontjies om hom. Al wat ek wil sê oor die coronavirus, hy het verskillende variante. En dit is vir my baie belangrik om te verstaan. Oor dit waarby ons net nou gaan praat oor die geestelike punte wat ons gaan maak. U ken daardie variante, die alfa variant van Engeland, die beta variant van Suid-Afrika, die gamma variant van Brazilië, die delta variant van Indië, die mu variant van Colombia, en dan is daar die eta variant wat in al die kontinente voorkom. Daar is nog ander variante wat voorkom wat hulle besig is om te studeer. Met ander woorde, hierdie virus kan verander en dan kan hy jou op 'n ander manier aanval wat jy dit nie verwag het nie. Dan regsbo die Ebola virus, dit lyk soos twee aardwurms wat daar sit. Dit is 'n baie gevaarlike virus. Ons het daarmee te doen gehad in die noordweste van Afrika. Dit het verwoesting gesaai. Baie mense het gesterf. Dit is 'n baie aggressiewe virus wat verskriklike bloeding en dinge veroorsaak en dis die Ebola virus. In die middelste ry sien u daar heel links 'n virus met lang tentakels. Die adenovirus. Ek het met hierdie virus te doen gehad so 2 jaar gelede. Hierdie virus val verskeie dele van jou liggaam aan. Jou ore, jou oë, jou maag, jou blaas. Dit kan verskeie organe aanval. Ek het hom ervaar in my oog, in my linker oog, en ek het gedink ek gaan my linker oog verloor. Ek sal nie sê, dit was so pynlik gewees, dat het compleet gevoel of daar klein glasstukkies in my oog sit. En elke keer, al hou ek my oog toe en ek knip die ander oog, was dit ongelooflik pynvol. Vir die eerste 2 weke het ek in die nagte regop gesit met trane wat uit my oë uitloop. Dit was geweldig pynvol. En wat het veroorsaak gewees in my oog waar hierdie sweertjies buite op jou oog vorm, dan bars daai sweertjies oop en dan is die senuwees ontbloot soos 'n tand met baie gaatjies in. En dit was baie pynlik. Die hepatitis virus, die een in die middel, reg in die middel, die oranje een, hy spesialiseer op die lewer. Dan kry jy regs die pers ene in die middel, die HIV virus, hy takel nou weer die immuniteitssysteem of die immuunstelsel. Links onder die rotavirus spesialiseer op jou ingewande, jou dermkanaal. Hy veroorsaak geweldige braking, hy veroorsaak geweldige diarree. En dan in die middel onder die papillomavirus, hy vorm verskillende vratte op verskillende plekke op jou liggaam. En dan regs onder die herpesvirus. Die herpesvirus ken u, dit vorm koorsblare. Dit vorm waterpokkies as kind, ken ons dit. Dit vorm ook 'n pynlike siekte gordelroos. Daarmee het ek ook te doen gehad ongeveer 6 weke gelede. Ewe skielik het 'n rooi vlek in my linkersy ontwikkel, grootte van 'n golfbal, en ek het gedink dis 'n insek wat my gebyt het. Die volgende dag het daardie kol vergroot, 2 keer die grootte. Hy het begin blaasies vorm en hy het begin pyn. Teen die 3de dag was die pyn so erg dat ek besluit het ek sal nou met dokter toe gaan, want die pyn het hier van my linkersy af ingetrek in my rug in en het dit gevoel of daar fout is met my niere. So ek was onseker wat fout is en ek het gegaan, hulle het bevestig as gordelroos en vir die volgende 2 weke daarna het hulle vir my die sterkste pynmedikasie voorgeskryf wat hulle kon. En ek moes baie van die medikasie drink, want dit het geweldige pyn. Dit is wat virusse veroorsaak. Pyn en ongemak en selfs dood as ons kyk na die coronavirus. Nog 'n foto net vir u om te wys die verskillende groottes tussen 'n paar virusse net vir interessantheidshalwe. As u sou kyk onder 'n elektronmikroskoop, links bo, die hondsdolheid virus, langs hom die griepvirus, die ronde enetjie in die middel, dit is die HIV virus en dan die regterkantste virus, die een wat lyk soos 'n Kersworm, dit is die Ebola virus. Baie groter as al die ander, baie aggressief en dis hoekom mense geweldig bang is vir hierdie virus. Maar daar is nog een in my titel waaroor ons nie gepraat het nie. Die Alvira
virus. Avera virus is die virus van sonde. Waar krijg ik die naam Avera virus vandaan? Je kan samen met mij lees na hierdie gedeelte wat ik gekry het in mijn navorsing, wat sê, in Hebrew, the feminine noun Avera or Avera is a transgression or sin against man or God. The word comes from the Hebrew root ayin bedresh, meaning to pass or cross over with the implied meaning of transgressing from a moral boundary, waar jy oor 'n morele grens spring, waar jy deur hom breek. Dit is een van die Hebreeuwse woorde wat gebruik word vir sonde. Daar is baie ander wat ook gebruik word. Kom ons kyk na die verskillende variante van hierdie Avera of sonde virus, soos wat ek dit noem. Die eerste wat jy lees in die Ou Testament in Hebreeuws van, of wat jy van kan lees, is die Yetzer Hara. Dit is die sondige neiging wat beskryf word deur daardie woord. The evil inclination. Jy het dit binne in jou. Van hierdie virusse weet ons nou, van hulle draai jy binne in jou. Die gordelroos kom van waterpokkies af. As jy waterpokkies gehad het, het jy klaar die virus in jou. Hy slymer langs jou ruggraat, lê hy in die senuwee netwerk. Jy weet nie daarvan nie. Maar ewe skielik op 'n dag, as jy ouer word, besluit hy om uit te klim en het vir jou moeilik te maak. Met ander woorde, jy het hom binne in jou. Hierdie virus, hierdie sonde virus, het jy in jou vandat jy gebore word. Alle mense het dit, dis wat die woord sê. Daar is ander virusse wat jy natuurlik kan aansteek by ander, soos wat ons goed ken. Die griepvirus, die coronavirus en sovoorts. 'N volgende variant van die Avera virus is die Pesha. Daardie Hebreeuwse woord se betekenis is die rebelse sonde, waar jy rebelleer teen dit wat reg is. Die volgende is die Avon variant. Dit kom neer op die immorele of die wellustige sonde. En dan kry jy die Chata. Dit sê om mis die pad sonder om te weet, maar hierdie is 'n selfregverdiging. Met ander woorde, jy dink jy is reg, maar jy is eintlik nie. En dan die laaste een, wat ek wil noem, die Rasha, is om opsetlik krimineel op te tree. Jy weet, dis 'n kriminele oortreding, maar jy doen dit nog steeds. So is daar baie ander variante in die Hebreeuws, as hulle praat van sonde. Maar ek gaan hierby volstaan. Net vir jy sê, hoekom ek die sonde hier 'n virus noem? Want hy reageer baie, soos wat die virusse doen. Kom ons kyk vinnig net opgesom na die simptome van virusse. Hierdie is nou baie eenvoudig, dis nie 'n mediese lesing nie, dis maar net vir 'n algemene agtergrond en om hierdie gedagte van sonde wat 'n virus is net bietjie sterker te beklemtoon. Die eerste simptome, dit verswak en verniel die liggaam en die gees. U weet, as u griep het, dan voel 'n mens liderlik, dit takel jou liggaam af. Naderhand word jy neerslagtig, vooral met COVID het ons gehoor by baie mense wat baie ernstig siek is in die hospitaal en dan neerslagtig raak ook. Die sonde doen dieselfde. Die Avera virus doen dieselfde. Hy verniele mense liggaam en jou gees. As jy begin skuldig voel, as jy begin wegkruip vir die Here, dan raak dit 'n aaklige ding. Die tweede is, dit veroorsaak pyn of ongemak. Dit is maar eenmaal wat 'n virus doen. Die sonde virus dieselfde. Dit veroorsaak pyn vir onsself, maar ook vir die mense om ons. Dit veroorsaak baie keer ongemak vir onsself, maar ook vir ander mense. Vat maar alkoholisme, vat maar dwelms en al die tipe dinge. Die volgende is, dit vernietig lewe. Ons het gesien, die virus hijack die gesonde sel en dan vernietig hy hom. Dit vernietig selle en sisteme, die sonde doen dieselfde. Dit vernietig ons gesonde verstand. Dit vernietig ons fisiese toestand op die ou einde van die dag. En dan, dit kan lei tot die dood. COVID virus, longontsteking virus, al hierdie dinge kan lei tot die dood. Die sonde virus beskou ek as die belangrikste, die ergste virus, want het lei tot die ewige dood.
Kom ons kyk na die behandeling, weer eens baie eenvoudig opgesom. Eerstens, die behandeling is symptomaties. Met andere woorde, kom ons sê met die gordelroos wat ek gehad het, het hy eerste die dokter, nadat hy dit bevestig het, gesê, goed, kom ons geef jou iets vir die pijn. Hy het iets voorgeskryf vir die pijn, een ander type pijnpil as die gewone aspirine enzovoorts, want daar die virus val die senuweepunte aan, en dit maak het soveel pijnlijker, en daar is net sekere medikasie waar al voor werk, so hy gaan symptomaties hanteer, die pijn wat jy, ongemak wat jy kan verdier, gaan hy symptomaties behandel. Die tweede ding is, jy kan antivirale middels gebruik, vir baie van hierdie siektes is daar antivirale middels, of vir hierdie virusse, en ek sien dit in die geloof, in ons geestelike geveg met virusse, as gebed en geloof. En daar is een verhaal wat ek gaan aanhaal uit die Bybel waar jy dit gaan sien. Gebed en geloof is ons antivirale middel teen sonde. Ons mag nooit, al voel ons hoe sondig en hoe sleg en hoe skuldig, mag ons nooit die draaikie van gebed afknip nie, want dis wat die duivel wil hê. Ons moet in contact met die Here bly. Ons moet bly bid, al voel ons hoe sleg, want dit op die ou einde van die dag gaan die deurslag gee. Het gaan ons help om ons geloof weer op te bou. Dan die entstowwe. Soos wat jy weet met corona en baie ander virusse is daar entstowwe. By die sondevirus het ons 100% gewaarborgde entstof, die bloed van Jesus Christus. Daar is geen spekulasie dat hierdie entstof werk nie. Feit van die saak is, as jy dit nie het nie, gaan jy vir ewig verlore. Hierdie entstof is getoets. Jesus het self deur die dood gegaan, hy het ander kant uit, waar die Satan hom wou beperk tot daardie graf, is hy ander kant uit, en hy het lewendig opgestaan met die waarborg, dat as ons in sy bloed, onder sy bloed gedek is, en in hom glo en hom gehoorsaam, sal ons die ewige lewe beerwe. Dan, een ander stuk behandeling wat bykom, is wat die dokter vir jou sal gee, is om jou immuunstelsel op te bou en sterker te maak. Want met die virus sê hulle vir jou, jou immuunstelsel moet die virus oorwin, dis al. Die antivirale middels, die ander dinge wat hulle vir jou gee, kan die virus beheer en bestuur, maar eintlik moet jou lichaam die virus oorwin en doodmaak. So hier gaan hulle vir jou ietsie gee in die lijn van vitamines enzovoorts, wat jou immuunstelsel bietjie gaan sterker maak. Ek sien dit as die wapenrusting. Efesiërs 6, jy ken die wapenrusting, die gordel van waarheid, die helm van verlossing, die skild van geloof, die swaard van die woord, jy ken al daar die skoene van vrede, en dan gebed wat bykom ook in Efesiërs 6, maar eindelijk die hele woord van die Here is wapenrusting wat ons moet hê om ons immuunstelsel elke dag, soos wat jy jou vitamines geleer het om dit te drink, elke dag vir corona. So moet ons elke dag die wapenrusting aantrek, want hierdie virus, hierdie Alvera virus, hierdie sonde virus, is nie speelietjies nie. As hy vir jou vat, kan hy vir jou doodmaak. En ons het daar die opbou van ons immuunstelsel nodig. En dan die laaste natuurlik wat die dokter voorskryf, is 'n gesonde dieet. As hy aanraai om miskien te sny bietjie op suiker en 'n paar ander dinge, en gesonder te eet, meer groente en vrugte ensovoorts, dat jy meer vitamine inkry, ek sien dit as my Bybelstudie. Dis in hierdie woord wat ek my vitamines gaan kry. En ek moet dit gereeld neem, soos wat jy weet. Elke dag vitamine C, gereeld vitamine D3, jy ken dit met die corona. Ek het daar die vitamines nodig uit hierdie woord. Anders sal my immuniteitsstelsel verswak. En as hierdie virus my vat, gaan hy vir my seer maak. Ek gaan met die deel in Markus 2, hierdie verhaal, die verlamde man met die Alvera virus word genees. Hoe kan ek sê dat hierdie man het hierdie Alvera virus, hierdie sonde in hom gehad waarmee hy gestry het? Dit kom uit die woord. Dit kom uit die kommentaar wat ek ook vir u gaan lees. Kom ons kyk. Ek gaan 6 punte uit hierdie verhaal uithaal wat baie belangrik is, wat ons daar kan gebruik om vir ons te help om ons fokus op die regte plek te sit. Die eerste wat ek aanhaal
eerste punt wat naar voren komt, is die vrienden dra om naar Jezus. In Markus 2 vers 4 lees ons as volg, vers 3, verskoning, vers 3. En daar kom mensen naar om met een verlamde man wat hier vier gedra word. Vier vrienden dra hierdie vriend van hulle. Het is baie interessant dat die verlamde man het besef, hy het ziek geworden als gevolg van zonde. En zijn begeerte was om by die groot geneesheer bij Jezus uit te komen. Kom ek lees vir die, wat lees mens in een van die commentaare wat een mens kan gebruik, Koning van die Eeuwe, een wonderlijke boek wat jy moet aanskaf en lees, bladzij 267, Koning van die Eeuwe lees soos volg, net soos die melaatse het die lam man ook alle hoop op herstel verloor. Sy siekte was die gevolg van een leven van zonde. En sy lijden is verbitter door self verwijt. Hy het gevrees dat die reine geneesheer om nie in sy teenwoordigheid zou gedoog nie. Dit was nie so seer lichamelike geneesing wat hy begeer het, as verlossing van die las van zonde nie. En jy gaan sien, in die Bijbel is daar bevestiging daarvoor. Dit sê verder, hy het sy vriende gevra om hom met sy bed te dra na Jezus, en dit het hulle vriendelik onderneem om te doen. Ek lees ook in die SDA kommentaar vir u die volgende sinnetjie: He was physically helpless and spiritually hopeless until he presented his case to Jesus, who provided both help and hope. Sien wat hier gebeur het. Dit sê in hierdie kommentaar, as jy dit die hele stuk gaan lees, sy liggaam het so ver agteruit gegaan as gevolg van hierdie oortreding. Hy het roekelose lewe gelei. Miskien het hy werkelijk een virus opgetel in sy sondige lewe. Ons weet nie. Die grootste virus waarmee hy geworstel het, was die sonde. Hy het geweet in homself, dis as gevolg van sy sonde, sy ongehoorsaamheid, wat hy in hierdie toestand lê. Dit sê in die kommentaar dat sy lichaam al begin verrot het. Hy was werkelijk desperaat. Sy vriende het hom kon vertel, want hy het probeer by alle geneesheere, hy het gepraat met die fariseers en skrifgeleerdes, allemaal het vir hom gesê, dis verby, daar is niks vir jou te doen nie. Sy vriende het hom kon vertel van hierdie geneesheer in Kapernaum, wat selfs melaatse mense genees. Melaatsheid in daardie tyd was 'n doodsvonnis. Hy het met die tyd oortuig geraak en in sy desperaatheid besluit, hy moet by Jesus uitkom. Hy het hulle gevra om te vat, hier vat hierdie vriende, hierdie arme, siek vriend van hulle, na Jesus. Is dit nie wat die kerk moet doen, of ons as kinders van die Here moet doen, wanneer ons iemand het wat worstel met hierdie Avera virus, met hierdie sonde virus, dat ons hulle sal vat na Jesus toe, wat die groot geneesheer is. Punt nummer 2 wat vir my duidelik uitstaan, hulle stuit nie vir toe deure nie, hulle breek deur die dak. Dis ongelooflik wat hierdie ouens bereid is om te doen. In vers 4 lees ons Markus 2 vers 4, en toe hulle vanweë die skare nie naby hom kon kom nie, maak hulle die dak oop waar hy was, en nadat hulle dit oop gebreek het, het hulle die bed waar die verlamde op lê laat afsak. Ongelooflik die commitment, die toewijding, wat hierdie ouens gehad het as vriende. Kom ek lees vir die, wat sê Koning van die Eeuwe, oor hierdie gedeelte. Dit sê herhaaldelik het die draers van die verlamde man probeer, om hulle weg deur die skare te baan, maar te vergeefs. Die siek man het in die grootste angst rondgekyk. Hoe kan hy nou hoop opgee, wanneer die hulp, waarna hy so verlang het, so nabij was? Op sy voorstel, het sy vriende hom na die dak van die huis geneem, waar hulle 'n gat gemaak en hom laat afsak het aan die voete van Jesus. Hulle het nie opgegee nie. Dis die type vriende wat ons moet hê. Ook in die kerk, is dit nie waar nie. Vriende wat nie opgee op ons nie, al stel ons teleur. Al voel het of hierdie sonde virus, in wat sy vorm ook al is, wat sy variant ons ook al het, ons platdruk en siek maak. Hierdie vriende het hom gevat. Hulle het nie daar by die deur gesê, weet jy, kom ons probeer 'n ander dag nie. Hulle het opgegaan, jy weet, die dakke van daardie tyd was plat, dit was dik, modderteels, graslaag met klei op,
swaar wat hulle op die dak gesit het om die reën as het sou reën uit te hou. En hulle het daai oopgebreek groot genoeg om daai hele man se lengte daar te laat afsak. Hulle moes toue gaan soek om dit aan die kante vast te maak of op die hoeke vast te maak om te laat sak. Hulle stuit vir niks. Dit lyk vir my, dit is die type vriende wat die kerk moet wees. Ons moet streef daarna om dit so te doen. Die derde punt wat vir my uitstaan, hulle geloof word in dade omgesit en red hulle vriend. Ek lees vir in vers 5, sê dit, en toe Jesus hulle geloof sien, en toe Jesus hulle geloof sien. Hulle geloof, saam met die verlamde man se geloof, het die deurslag gegee. Hulle geloof om aan te hou en aan te hou. Hulle geloof dat Jesus hom kon genees. Dis hoe belangrik jou geloof as vriend is vir 'n ander vriend. Jesus het hulle geloof gesien. Hulle geloof het ook gemaak dat daai geloof het in 'n praktiese vorm te voorskyn gekom, waar hulle so geglo het, dat toe die deure toegepak was, hulle die dak oopgebreek het, en hom daar laat afsak het. Punt nummer 4, Jesus verwyder eers die Avera virus, die sonde virus. Dit is die oorsprong van hierdie siekte. Kom ek lees vir die, wat het sê in Koning van die Eeuwe. Nou, in woorde wat soos musiek in die leier se ore geklink het, het die heiland gesê, Seun, hou goeie moed, jou sondes is jou vergewe. Die wanhoop het uit die siek man se siel gewyk, die vrede van vergifnis het sy gees gekalmeer en gestraal op sy gelaat. Die hulpelose verlamde is genees, die skuldige sondaar is vergewe. Waarom sou Jesus vir hom sê, as die man wil gesond word, as hy wil loop, hoe dikwels het Jesus nie vir die blinde man gesê, wil jy sien? Vir ander mense hulle siekte aangespreek en vir hulle uitkoms gegee. Maar hier, sê hy, jou sondes is jou vergewe. Hy sê nie, jou verlamdheid is nou weg, loop nie. Hy begin met jou sondes is jou vergewe, want Jesus lees die gedagtes. Hy weet dat dit die prioriteit is by hierdie man, is om van sy sonde ontslae te raak, want hy besef dit is die oorsaak van hierdie toestand van hom. Hy het roekeloos gelewe, gemors met sy gesondheid. Sy eerste begeerte om van sonde ontslae te raak. Jesus weet dit, hy lees sy gedagtes op daardie bed. En dis hoekom Jesus vir hom sê, jou sondes is jou vergewe. En dis hoekom hy beter voel. Dit sê, nadat dit gebeur het, was hy tevrede daarmee om te sterf. Al sou hy nie weer loop nie. So intens was sy begeerte om van sonde ontslae te raak. En dan punt 5, dan herstel hy Jesus sy fisiese toestand. Interessant die gesprek tussen Jesus en die fariseers. Jy sien, weer eens lees Jesus hulle gedagtes. Want toe hy sê, jou sondes is jou vergewe, hulle sit daar as spioene. Hulle sit daar om Jesus aan te kla. Hulle sit daar om die hele tyd te kritiseer. En hulle redeneer by hulle self. Wie is hierdie man wat vir iemand anders kan sê, jou sondes is jou vergewe? Dis net God wat dit kan doen. En hulle wou hom nie erken as God nie. Jesus lees hulle gedagtes en hy sê vir hulle, wat is makliker om te doen? Of iemand te sê, jou sondes is jou vergewe of staan op en loop. En hulle redeneer by hulle self, natuurlijk is het makliker om vir iemand te sê, jou sondes is jou vergewe, want hoe weet jy? En om Jesus, om te bewys dat Jesus gesag het oor sonde, sê hy vir hulle, wat is makliker? Om sonde te vergewe of vir die man te sê, hy moet opstaan en loop. En hy bewys dat hy gesag het oor sonde, en hy sê vir die man, neem jou bed op en loop, en dis wat die man doen. Ongelooflik die diepte van hierdie verhaal. Ek lees vir die, daar die gedeelte, wat hy sê, waarom bedink julle slegte dinge in julle harte?
Want wat is makkelijker om te sê, die sondes is jou vergewe of om te sê, staan op en loop. Maar dat jylle kan weet dat die Seun van die mens mag het, om op aarde sondes te vergewe, sê hy vir die verlamde man, staan op, neem jou bed op en gaan huis toe. Ons geneesheer kan die sonde virus wegneem wat geen ander geneesheer kan doen nie. En hy kan die siekte genees. Hy vat die oorsprong eers weg. Met die toestemming van die kranke. En dan genees hy. En dan die laaste punt wat ek wil maak. Die geneesheer het gekom vir die siekes. Ons lees in vers 17, dis heel wat later, Jesus het vandag uit die huis uit, hy is weg, die man is daar weg, hulle loop langs die see van Galilea, hy kom daar, loop by een man voorbij, Levi Matthäus, wat een tollenaar is, wat gesien word as een onrein en een heidense mens. Want hy maak profijt uit sy eie mense, hy besteel sy eie mense door belasting te hef. Met ander woorde, hy is verstoot, hy is nie meer een vriend nie, hy hoort nie meer iewers nie. Jesus sê vir hom, jy kan my vriend wees, volg my. Dis ook om hy dadelijk opstaan, want hy het so'n begeerte, om 'n vriend te hê wat omgee. En hy volg Jesus. En nou gaan hy, en hy eet by Levi Matthäus, hulle, Matthäus is so opgewonde, hy reële feestmaal. En hy nooi sy vriende, want is al hoe hy, hulle gaan kry om na Jesus te luister, het help nie, hy nooi hulle na die kerk toe nie. Hy reële feestmaal by sy huis, hy nooi sy vriende, hulle kom luister na Jesus. Hy spreek hulle toe, en nou is die fariseers weer daar om te kritiseer en te veroordeel. En hulle vra nogal vir die disciples, wat se leier het julle, wat saam met die tollenaars en sondaars eet? En nou kom die antwoord van Jesus, dit is ons skriftuur, Markus 2 vers 17 wat sê, en toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gezond is, het die geneesheer nie nodig nie. Maar die wat ongesteld is, die wat die Awera virus het. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Wat 'n ongelooflike goeie nuus is dit, wat ons kan uitneem as 'n kerk na buite. As kinders van die Here na buite. Om vir mense te laat verstaan wat vasgevang sit, met hierdie sonde virus, wat stry daarmee elke dag, om te gaan en sê, weet jy wat, ongeacht jou toestand, kom ons gaan na Here toe, kom ek help jou as vriend, kom ek dra jou op jou bed, geestelik, figuurlik gesproke, kom ons gaan na die Here toe, want hy kan hierdie virus wegneem. Ongelooflike goeie nuus, ook vir my wat weet, in my swakhede, in my foute, is dit my redding, dat ek na een geneesheer kan gaan, waar die oorsprong hier die virus kan wegneem, en daarna my kan heel maak. Die Awera virus neem toe, soos al die ander slegte dinge op hierdie aarde. Soos wat geweld en misdaad en al hierdie dinge toeneem, en al hierdie siektes, al hierdie pestsiektes wat Matteus 24 van praat, waar dit praat van aan die einde van hierdie aardese geskiedenis, sal al hierdie goed toeneem, die intensiteit sal toeneem. Net so neem die Awera virus toe. Mense sondag open bloot, hulle is trots daarop. Wat doen ons daaraan? Wat moet ons doen, is my vraag. Wat doen ons met die siekes, in aanhalingstekens, figuurlik gesproke. Wat doen ons met die mense met hierdie sonde virus en onsself het dit ook? Wat doen ons vir mekaar? Wat doen ons as 'n kerk? Wat moet ons doen? Het is moeilik om hierdie fokus te behou, veral nou in hierdie maatreels wat ons oral moet toepas, moet kerke wat toe is en jy mag nie mense besoek nie en al hierdie dinge. En dit is die doel van die kerk. En nou word ons beperk. Wat moet ons doen? Ek kan vir u sê wat die fariseers gedoen het. Met ander woorde, ons moet kyk, dat ons dit nie doen nie. Die fariseers wat binnen in hierdie huis was, van hierdie verlamde man, het hom veroordeel en gekritiseer. Hulle het dit letterlik gedoen. Jy sien, die fariseers en skrifgeleerdes het geglo. As jy siek word, is dit die oorsaak, dis die gevolg van jou sonde, en jy moet dit dra. Melaatsheid, verlamdheid, blindheid, wat ook al. Jy het gesondig, jy moet dit dra, daar is niks vir jou te doen nie. Dit was hulle houding.
Het lijkt voor mij, dit is niet hoe dit hoort in die kerk niet. Het lijkt voor mij, ons doel moet een beetje anders wees. Ons moet ook minder kritiseer en oordeel. Want ons zit zelf met die virus. Die tweede punt, wat voor mij duidelijk uitstaan, die skare vermy die siekes. Waar Jezus beweeg het, vooral wanneer daar melaatses was, moet die melaatse man uitgeskreet, onrein, onrein, dat allemaal weet. Hij is onrein, zodat hulle van hem kan wegblij. Als daar die melaatse man nader aan hulle gekom het, het hulle van hom gegil, en van hom sê, blij weg. Jy is onrein. Jy hoort niet hier tussen ons nie. Is dit misschien wat ons doen als een kerk? Het lijkt niet voor mij, dis wat moet gebeuren. Ik zie dat Jezus die melaatse man in Markus 5 aangeraak het. Allemaal was te bang, want hulle zou onrein wees. Toen daar die man voor Jezus in desperaatheid neerval en vir hom sê, als u wil, kan u mij reinig. Toen vat Jezus aan zijn skouer en daar die verschrikkelijke ziekte. En hij reinig hom van die zonde en van die ziekte. Die derde ding wat ik raak zie in hierdie verhale, is dat die vername mensen ignoreer die siekes. Dit is my ongelooflik om te lees van die verlamde man by Bethesda, daar by die skaapspoort, waar baie mense beweeg het. Hulle sê hy was 38 jaar verlam. Dit is nie te sê hy het 38 jaar daar gelê nie, maar hy het vir baie jare daar gelê. Wat is sy antwoord toe Jesus vir hom sê, wil jy gezond word? Dit is so tragies. Hy sê, Here, daar is niemand wat mij kan helpen om in die water te komen. Wat een tragische situatie. Wat een verschrikkelijke cultuur om te hee, om te zeggen, weet je wat, zolang ik oké is, zolang ik gezond is, zolang ik verzorgd is, die ander moet naar zelf kijken. Weet je wat, die cultuur het om zelf kom vestig, hier tussen ons, met al die COVID-materials. Met lockdown sluit mensen hulle toe, van maanden, zelfs die dienaars van die Here. Hulle doen niks. Daarbuiten is mensen wat steeds ziek worden. Daarbuiten is mensen steeds kanker krijgen. Daar is mensen wat hulle werken verloor. Hulle salarissen verloor. Zolang ons oké is, hulle moet maar zien kom klaar. Is dit wat die Here wil hê? Ik denk ons focus moet een beetje veranderen. Die laatste punt wat ik wil maken voor ik afsluit. Die ware vrienden draal makkers naar die geneesheer. En hulle geloof het kracht om te help genees. My en u geloof vir mekaar, ons gebed vir mekaar, ons handelinge waar ons mekaar aan die Here kan opdra en ook door die dak kan breek om mensen daar neer te sit, kan iemand sy lewe red, kan my lewe red, as ek sulke vriende het. Ek het sulke vriende nodig. Misschien moet die focus van die kerk een beetje veranderen. Dit raak nou alle moeilijker met die materials. Het raak alle moeilijker om te doen wat die Here wou hê ons moet doen. Ons kyk naar zijn voorbeeld. Ons zien dat hij op die Sabbat vroeg in die ochtend in die synagoge was. Hij het geleer, hij het hulle geestelijk bemachtig. Hij het gekom bij die gebed en die geloof om het te versterken, die immuunstelsel te versterken. En die Mada het hy by mense geëet, hy het aan hulle siektes gekyk en hulle in hulle behoeftes voorsien. Misschien is dit wat ons moet doen, ons moet het weer daar die momentum terugkry wat ons verloor het. Ons moet laat die regering verstaan, ons het een essentiële diens wat ons lever. Dis nie maar net by mekaar kom en lekker voel na die tyd nie. My laaste pleidooi is dit, my laaste skuifie. Hierdie aanhaling deur Abigail van Beeren. A church is a hospital for sinners, not a museum for saints. Misschien moet ons dit onthou, terwijl ons probeer om die focus van ons kerke te behou, om die rechte dinge te doen op die rechte tijd, wat ons leer van ons meester, die groot geneesheer. Mag die Here ons help in hierdie moeilike tye, om ons focus te bouwen en te doen dit wat ons als kerk moet doen. Mag die Heilige Geest ons gids wees
en ons toerus met die nodige kracht, die nodige geloof, die nodige vastberadenheid en die nodige middelen om ons taak uit te voeren wat ons moet uitvoeren. Kom ons sluit die oor. Heilige Vader, dank u voor hier die wonderlijke verhalen waar ons so baie van u leer. Waar ons soveel zien uit die voorbeeld hoe u met die siekes omgegaan het. Hulle wat siek is, gepla is door die Avera virus, die zonde. Het sluit ons allemaal in. Mijn gebed in die ochtend is dat die Geest ons sal lei als een kerk, maar ook als individuen, wat ons self Christenen noem. Dat ons zal doen dit wat u wil hee, ons moet doen. Dat ons focus weer recht zal creëren en dat ons zal besef, die kerk is een hospitaal voor sondaars, nie een museum voor die heiliges nie. Mag die Geest ons lei en ons toerus om dit te doen, is my gebed in Jesus' naam. Amen.